Prys die Here, hoorie so, ek wil sommer net vandag met jou praat oor reflekteer die keuses wat jy maak, die ewigheid. Is daai keuses wat jy maak waaragtig gerig op God? Want jy weet daar's 'n oortuiging in 'n mens hart oor die manier wat jy glo en die manier wat jy die woord van God al gehoor het. Dis hoekom ek altyd mense bemoedig om te sê, hoorie so, gaan vat 'n papier en pen en gaan skryf neer waaragtig wat jy glo. Want jy weet jy sal verbaas wees oor wat jy glo en oor wat jy dink. Jy weet daar was 'n manier wat Matteus die woord van God gesien het en die Here beleef het. Dis hoekom die evangelie van Matteus was, toe staan die evangelie van Markus, die evangelie van Lukas, van Johannes, van Jakobus, van Paulus. Jy weet daar was 'n manier wat hulle die Here beleef het en dis hoe hulle dit uitgedruk het. So dis belangrik om so nou en dan te gaan en net weet te gaan neerskryf, hoor hierso wat glo ek, want soos wat jou kennis groei in die woord van God, gaan dit ook verander en gaan dit verbreed en gaan jy soveel agterkom. Dat daar soveel meer is in die Here. En soos wat jy groei in God se woord, gaan jy agterkom dat soos wat die jare aangegaan het, begin jy anders te glo, begin jy anders te praat, begin jy anders te optree. So waaragtig, is die keuses wat jy maak, is dit gerig op God en reflekteer dit ewigheid. Hoor, ek bid sommer net vir jou vir 'n oomblik daar waar jy in jou huis is. Here, ek bid vir elkeen wat kyk vandag. Dankie vir die woord van God wat gestalte vind in hulle mens wees. Dankie Here dat U die een is wat ons vat waar ons is vandag en ons sit waar ons moet wees. Heilige Gees, dankie dat U wakker is oor die woord vandag en soos wat ons die woord preek, dat U elke een van ons se harte aanraak en presies vir ons wys wat ons moet weet. In Jesus naam, amen. 1 Petrus 5 vers 8 sê, hy sê, wees nigter en waaksaam, want julle teestander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. So daar's 'n duiwel wat rondloop elke dag om te kyk wie hy kan verslind. Dis hoekom dit belangrik is om te weet wat jy glo en te weet die woord van God. Glo jy waaragtig en het jy dit al neergeskryf vir jouself en nie net gegaan op hoor sê nie. Want daar's 'n brullende leeu wat rondloop. Hy's nie regtig 'n leeu nie. Hy loop net rond soos 'n brullende leeu. Hy wil heeltyd kyk of hy jou kan kry om af te wyk van die saak wat jy voorgeroep is. Maar weet jy wat? Hy's net 'n leenaar. Dis hoekom hy kyk wie hy kan verslind. Hy kan nie almal verslind nie. So hy wil kyk, kan hy jou kry om nie meer te glo nie? Kan hy jou kry om nie meer die Here te loof en prys nie? Kan hy jou kry dat jou mond nie meer oop gaan nie? Dis sy werk. So hy's heeldag uit besig met sy werk, maar is ons besig met ons werk? Is ons besig om die woord van God te vat en dit vir ons te laat werk? Want hy sê dan in 2 Korinte 13 vers 5, en ek lees ons maar van vers 4 af, hy sê, want al is hy gekruisig uit swakheid, lewe hy tog uit die krag van God, want ons is ook swak in hom, maar ons sal saam met hom vir julle lewe deur die krag van God. So waardeur lewe ons vandag deur die krag van God, dan hoor net hierso. Hy sê vers 5, ondersoek julleself of julle in die geloof is. Stel julleself op die proef. Of is julle nie seker van julself dat Jesus Christus in julle is nie? Is julle ten minste nie verwerplik is nie? Hy sê, ondersoek julleself. Dis belangrik dat jy gedurig jouself vat en sê, weet jy wat, ek gaan myself moet ondersoek om te kyk of ek waaragtig glo, werk my geloof vir my. Want wat sê in die NIV, ek lees dit vir jou. Hy sê hierso in 2 Korintiërs 13 vers 5, hy sê, examine yourselves to see whether you are in the faith. Test yourselves. Do you not realize that Christ Jesus is in you, unless of course you fail the test? So jy moet agterkom, gaan ek die toets deurkom of is ek besig om die toets te dop? Want as jy besig is om die toets te dop, is dit omdat jy nie besig is om jouself te ondersoek nie. Want elke ou wat homself ondersoek, gaan gedurig agterkom, hoor hierso, hierso is 'n plekkie wat ek kan regstel, hierso is 'n plekkie waar ek bietjie beter besluite kan neem. Hoekom? Want jy sit jouself heeltyd onder die toets om agter te kom, hoor jy, die Gees van God is in my. So ek gaan nie vol vrees wees nie. Ek gaan hierdie toets deurkom. Maar die mense wat nie weet, hulle is in 'n geestelike oorlog nie. Wat nie weet dat hulle is besig met 'n toets, die toets van die lewe nie, om te kyk of jy een toets gaan deurkom. Dis hoekom baie mense nog steeds besig is met dieselfde toetse vir die afgelope 10 jaar, afgelope 5 jaar, afgelope 3 jaar. Moenie toelaat dat die duiwel van jou af steel dat jy konstant dieselfde toets oor en oor en oor skryf nie, want jy dop heeltyd die toets nie. Nee, jy sê duiwel nee, nie meer langer nie. Ek stel myself op die proef. Ek gaan self op myself aandag gee om te kyk, luister hierso, is daar 'n beter manier wat ek dit kan doen? Ek gaan nie toelaat dat die vyand van my af steel nie. Want hy sê dan nie, in Hebreërs 2 vers 1, kom ek lees dit vir jou. Daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dat ons nie miskien wegdrywe nie.
Jy weet, jy moet constant ag gee op die woord van God, dat wanneer jy dit hoor, dat jy nie net weggedryf word nie. Want hoor net wat sê in die Engels, in die NIV. Hy sê in die Engels, in die NIV, Hebreërs 2 vers 1, hy sê, we must pay the most careful attention, therefore to what we have heard, so that we do not drift away. Jy sien, wat gebeur is, as jy nie aandag gee op wat jy gehoor het nie, dan stadig maar seker is jy net besig om weg te dryf, dat jy besig is om weg te gaan van die doel waarvoor jy geroep is. Dis so vinnig. Kom ek sê vir jou, want weet jy wat, die hele wêreld en die stelsels van die wêreld is so ingestel om constant jou aandag af te trek, dan voordat jy kon kry, word jou aandag afgetrek en word jy net so stelselmatig weggedryf van die doel waarvoor jy geroep is. Maar dis jou werk om constant aandag te gee op God se woord, jou aandag te stel op hom wanneer jy bid, jou hart na hom toe terug, wanneer jy besig is met sy goed, dat jy nie net stelselmatig wegdryf nie. Want jy weet wat, as jy vandag gaan kyk, en jy sit nie 'n anker op 'n boot nie, is dit net so onmiddellik, dat die boot net so stadig maar seker ingetrek word, met die strome wat inkom, en wat uitgaan in die oseaan. So dis wat gebeur, wanneer jy nie geanker is nie, en wanneer jy geanker is op God se woord, gaan ons jou constant kry op dieselfde plek. Hoekom? Want jy is so geanker op God se woord, jy het so al klaar agtergekom wie jy is in hom, dat niks en niemand jou gaan wegdryf waarvoor hy jou geroep het nie, die roeping wat op jou lewe is nie, dat soveel mense aangeraak kan word deur jou. Hoekom? Want jy is geanker, jy is gevestig in hom, jy is gevestig in sy woord. Hey! Hoor jy, dis hoekom ek constant agterkom en sê, weet jy wat, Here, het ek weggedryf hierdie week, het ek weggedryf hierdie maand, het ek weggedryf hierdie laaste jaar. Jy stel constant ondersoek in op jouself, dat jy agterkom waar jy is en waar jy in jou pad is. Want te veel mense dien die Here en sê net, Here, wat ook al mag wees, mag wees. Maar dis nie hoe die Here wil hê ons moet lewe nie. Hy wil hê ons moet ondersoek instel en seker maak dat die woord van God vir ons werk, dat ons kan gaan van krag tot krag, van glorie tot glorie, want hoor net hierdie skrif. Hy sê in Johannes 14 vers 26, hy sê, maar die trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Dis hoekom ons moet tyd spandeer met die Heilige Gees. Dat mense, Heilige Gees, dankie dat jy my herinner aan die woord van God wat ek gehoor het. Dankie dat jy my herinner. You will bring everything to my remembrance that I need to know. U is so wonderlik. U weet presies waar ek is. U weet presies waarheen ek op pad is. Dankie dat u die een is wat vir ons gestuur is, wat ons vat van krag na krag toe. Want wat sê hy dan hierso, nê? Hy sê in Johannes 1 vers 16, want uit sy volheid het ons almal ontvang, ja, genade op genade. Weet jy wat dit beteken? Jy moet die woord van God so verstaan, dat daar genade is. Dan bou jy op daai genade. Hy sê, uit sy volheid wil hy hê ons moet groei. Van genade tot genade. Van genade tot genade. So hy wil nie hê, jy moet nie die woord van God verstaan nie. Hy sê, want wanneer die saad van die woord van God in ons harte val, en ons verstaan dit nie, dan kom die vyand, dan onmiddellik word dit uitgevat uit ons hart uit. Dan bring dit geen vrug voort nie. Maar hy wil hê ons moet die woord van God verstaan, dat daar 'n vlak van genade is waarop ons opereit. Dan die volgende oomblik, wanneer ons weer die woord van God hoor, bou ons op daai volgende vlak van genade. Dan bou ons van krag tot krag, van genade tot genade, grace upon grace. Want daar's 'n genade wat op ons lewe beskikbaar is, om te doen wat ons moet doen, om op daai vlak te opereit wat ons op moet opereit. Daai vlak van die Heilige Gees, waar sy hand net so in jou lewe inkom, dat alles teen goede meewerk vir jou, want jy's lief vir hom, want jy verstaan die woord van God. Genade op genade. So daar waar jy is in jou huis vandag, bid ek dat jy sal groei van genade op genade, dat jy constant sal groei in God se woord. Wanneer ons na jou kyk, sal ons 'n stad vind wat gebou is op 'n heuwel, wat nie langer meer weggesteek kan word nie, wat soveel lig en soveel lewe vermenig te gee. Hey! Hebreërs 11 vers 8. Hy sê, deur die geloof het Abraham, toe hy geroep is, gehoorsaam weggetrek na die plek wat hy as 'n erfenis sou ontvang. En hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou kom. Vers 9, hoor hom net. Dis hoekom hy dit kon doen. Deur die geloof het hy as 'n vreemdeling gaan woon in die land van belofte, soos in 'n vreemde land, en in tente gewoon met Isak, Jakob, die mede-erfgename van dieselfde belofte, want hy het die stad verwag wat fondamente het, waarvan God die boumeester en oprichter is. Jy weet, daar is te veel mense wat hier lewe op die aarde, asof hierdie hulle finale plek is, maar Abraham kon deur die geloof constant
stand op Godse woord gaan. Hoekom? Want hy het waaragtig geglo dat wat God gesê het, dit sal so wees, dit sal so gebeur in sy lewe. So hy het God vertrou. Kan jy hom vertrou? Kan jy die Here vertrou vandag? Het jy al in jou gedagtes opgemaak dat jy die Here kan vertrou met jou lewe? You can trust him with your life. You can trust him with a very breath in your lungs. Hoekom? En dis wat Abraham gedoen het. Ten spyte waar hy geweet het waar hy en hy op pad is, het hy gegaan deur die geloof, deur daai woord van God wat na hom toe gekom het, wat hom toegelaat het om in 'n vreemde land in te beweeg wat hy nie eers van geweet het nie. Hey, is dit die bepeinsing van jou hart? Is dit die beplanning van jou menswees, dat jy constant kan gaan op God se woord? Want tot Abraham het 'n plek gesoek, wat nie gemaak was deur mense hande nie. Hy het nie net hierdie plek gesoek hier op aarde, wat net allemaal op rond hang, en dat hy net nog ietsie vir hom hier by mekaar kon maak nie. Nee, hy het gesê, dit maak nie saak waarheen ek trek nie, want waarheen ek trek, as die Here my stuur, sal die hand van God saam met my wees, die krag van God sal saam met my wees, daar sal konstante oop deure vir my wees. Hoekom? Want ek hardloop op die woord van God, nie op my emosies nie, nie op my mens wees, wat constant deurgedring word met inligting nie. Genesis 12 vers 1 sê, en die Here het aan Abraham gesê, gaan jy uit jou land en uit jou familie en uit jou vaders huis na die land wat ek jou sal wys. En ek sal jou 'n groot nasie maak en jou seën en jou naam so groot maak dat jy 'n seën sal wees. Hy het gesê, gaan uit, ek gaan jou 'n seën maak dat almal wat uit jou uit ontstaan geseën sal wees. Hy sê, en ek sal seën diegene wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek. En jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. Hey, hoorie, so het jy ooit geweet dat jy die saad van Abraham is? So as jy begin herken, ek is die saad van Abraham, gaan jy geseend wees. Want die Here het klaar vir Abraham gesê, almal wat uit hom uit ontstaan, sal geseend wees, sal groot wees, sal vergroot hier op aarde. So jy sê, ek is die saad van Abraham, Abraham se seëning is myne, ek vat dit vandag, Here. U het gesê, almal wat uit hom uit ontstaan, sal groot wees. En u het gesê, maak hom 'n groot nasie, daarom weier ek om klein te wees, ek weier om arm te wees, ek weier om te sukkel, want u het klaar beloof dat die saad van Abraham sal geseend wees, en hy het gesê, ons is die saad van Abraham. Almal wie Christus ontvang, val al klaar onder daai seëninge in. So daar's nie 'n manier dat jy vervloek kan wees nie, daar's nie 'n manier dat jy agteruit moet gaan nie, tensy jy gebrek het aan kennis. Hosea 4 vers 6 sê, my mense gaan ten gronde as gevolg van 'n gebrek van kennis, maar die Here wil nie hê ons moet ten gronde gaan nie. Hy sê as jy nie kennis het van wat aan jou behoort nie en wat hy al klaar vir ons gegee het nie, gaan jy ten gronde gaan. Maar jy sê nee, ek vat dit nie. Dis nie my porsie nie, ek is die saad van Abraham. Ek is geseend in my ingang en in my uitgang. Geen van my tree kan gly nie. Alles aangaande my ontvang lewe. Hoekom? Want dis wat hy vir ons gegee het. Hy sê in Johannes 10 vers 4, hy sê, en wanneer hy sy eie skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit, en die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. Hulle sal 'n vreemde nooit volg nie, maar van hom wegvlug, omdat hulle die stem van die vreemdes nie ken nie. So die Here gaan voor ons uit, en wanneer hy voor ons uitgaan, wil hy konstant ons lei. Hy sê, jy gaan sy stem ken. Hoekom? Want die dag toe jy wedergebore geword het, toe kry jy daai antenna in jou menswees, wat al klaar die opvangs het tot God se stem. Hy sê, maar hoe gaan jy sy stem ken? Deur die woord van God, want God is sy woord. So nou begin jy die woord van God swart, jy begin die woord van God hoor. Nou soos wat jy die woord hoor, nou begin jy daai stem ken. Hoekom? Want hy praat deur sy woord. Nou begin jy daai stem ken. Nou kom 'n vreemdeling se stem langs jou pad. Dan sê jy, nee wat, ek volg nie daai stem nie. Hy sê, want jy gaan 'n vreemde se stem nie volg nie. 'N vreemdeling se stem gaan jy nie volg nie. Jy gaan dadelik weet, jy gaan waaragtig weet, nee wat, hierdie is nie die rigting waarna ek gaan nie, hoekom? Want konstant is daar stemme wat jou bombardeer hier op aarde. Die stemme van die televisie, die stemme van die radio, die stemme van die mense rondom jou. Maar kan jy die stem van die Heilige Gees hoor, te midde van al die druk, te midde van die wêreld wat rondom jou aangaan, te midde van die situasie waarin jy is, kan jy God se stem hoor? Hy sê, want 'n vreemde se stem sal jy nie volg nie. Hoor hom net weer. Hy sê, wanneer hy sy eie skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit. So jy het 'n herder wat voor jou uitloop, wat al klaar voor jou uitgaan om jou pad vir jou gelyk te maak. Hy sê, en die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken.
Ons is die skape, volg die herder, die goeie herder wat ons lei na waters waar daar rus is. Maar jy weet, baie mense hou op die Here volg. Hulle volg nie meer nie. Hulle het lank al afgetrek met hulle eie plannetjies of weggedryf. Soos wat die Bybel vroeër gesê het. Hy sê hulle word weggedrywe. Kort voor lank kom jy agter jy's in die middel van die oseaan. Hoe het jy hier in hierdie stormagtige gronde jouself bevind? Nee, want jy was nie geanker nie. Nee, want jy het nie konstant na die woord van God geluister nie. Want 'n vreemde se stem sal jy nooit volg nie. As iemand vir jou kom en vir jou sê, hoorie sol, ons dink is 'n goeie ding vir jou om in hierdie rigting in te gaan en sê nee, is nie wat die woord van God vir my sê nie, maar dis belangrik om geanker te wees in God se woord, dat ander mense se stemme jou nie van die pad aftrek nie. Hebreërs 11 vers 24 sê deur die geloof het Moses, toe hy groot geword het, geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word, omdat hy verkies het om liewer sleg behandel te word saam met die volk van God, as om 'n tyd lank die genot van die sonde te hê en die smaad van Christus groter rykdom geag het as die skatte van Egipte, want hy het uitgesien na die beloning. Jy weet, Moses was geskool in al die Egipte. Hy was 40 jaar in Egipte geskool met die beste skool, met die beste ondervinding. Hy het presies geweet wat se skatte is daar in Egipte. Hy het presies geweet hoe hulle werk. Hy het presies die reëls en regulasies geken. Dis hoekom hy sê, Moses het verkies om eerder die genot, die tydelike genot te geniet vir nou. Het hy gesê, nee wat, ek gaan nie dit net so geniet nie. Dis 'n tydelike genot. Maar hy het eerder gesê, ek sit dit een kant toe. Ek wil dit nie vir my vat nie. Ek kies om eerder, saam met die kinders van Israel, dalk eerder in 'n ander rigting in te gaan. Hoekom? Want hy het geweet, God se beloning is baie groter as die tydelike genot. Het baie mense lewe vir 'n tydelike plesier, vir 'n tydelike iets waarvoor hulle uitsien. Moenie net dat jou lewe in 'n rigting ingaan van 'n tydelike plesier nie. Daai tydelike plesier wat jou knie halter, wat jou nooit in die rigting stuur van die ewigheid wat God vir jou in store het nie. Want konstant is daar inligting wat mens bombardeer. Maar as jy gaan op daai inligting, gaan jy dalk 'n tydelike genot hê. Jy gaan nie God se stem kan hoor in die midde ten midde van jou situasie nie. Nee, want jy gaan wegdryf. Hoor hom net hierso. Hy sê dan hierso en die smaad van Christus groter rykdom geag het as die skatte van Egipte. Want die skatte van Egipte, Egipte is 'n tipe van die wêreld, die teenbeeld van die wêreld. Is dit 'n tydelike genot waar agter jy hardloop? Net 'n tydelike plesier, 'n tydelike sonde, 'n tydelike ietsie waarmee jy jouself besig hou, maar dalk weerhou dit jou van daai groter roeping wat God op jou lewe het. So daai uurglas waar in jou lewe is, maak jy dit tel vir ewigheid of is jy besig om net agter 'n tydelike plesier aan te hardloop? Brand jou hart vir die evangelie van Jesus Christus. Want kom ek sê vir jou, solank as wat ons asem het hier in ons longe, is dit belangrik vir ons om te weet wie ons aanbehoort, waarheen ons op is, en om God se stem so duidelik te kan hoor, dat ons gelyk kan word. Anderste, dan sukkel die Christene net soos die mense in die wêreld. Hoekom? Want hulle volg al lankal nie meer sy woord nie. Hulle hoor al lankal nie meer sy stem nie. Hulle het al lankal weggedryf. Maar kom ek sê vir jou, dis nie sy hart vir jou nie. Hy wil hê jy moet sy stem so duidelik hoor, dat al gaan jy in die verkeerde rigting, gaan jy konstante stem agter jou hoor wat sê stop, wag, hierdie is die pad, loop daarin. En in hierdie uur waar in ons lewe is dit so belangrik om sy stem te hoor. Maar daai trompet gaan blaas en slegs hy wat in Christus is, gaan weggevat word uit hierdie aarde uit. Hierdie fisiese liggaam van jou is net geleen vir jou, is 'n tydelike wat net geleen is vir jou. So hierdie tydelike liggaam wat geleen is vir jou, moenie die tydelike plesier vat nie. Wees soos Moses wat sê, weet jy wat, ons gaan nie die tydelike genot vat van Egipte nie. Nee wat, ons vat daai groter plesier wat in Christus is, waar hy ons vat van genade tot genade. Geen mens wat nog ooit hulle lewe in God se hand gesit het, het agteruit gegaan nie. Daar's nie manier nie, want waar God is, is alles groot. Waar God is, is daar vooruitsig. Waar God is, is waar die hand van God is, is daar konstante grootheid van die Heilige Gees wat saam met jou beweeg, want groter is hy wat in jou is. Is enige iets wat ooit in hierdie wêreld is, is enige iets wat nog ooit geboorte aangegee is in hierdie wêreld. Jy het al klaar die groter een in jou. You're more than a conqueror because Christ lives on the inside of you. Dit moet die meditasie van jou hart wees dat Christus in my lewe, ek kan nie fout nie, ek kan nie agteruit gaan nie, ek kan nie, ek weier, want Christus is in my. Het dit al uit jou mond uitgekom dat die groter een in jou is? Sê groter as hy wat in my is,
is hy wat in die wereld is. Geen omstandigheid gaan my onderkry nie. Geen duivel wat nog ooit uit die hel uit ontstaan het, het die vermoë om my onder te kry nie, want ek is gebore uit Christus uit. En hy wat gebore is uit Christus, oorwin die wereld en die systeme van hierdie wereld. Jy sê, Here, dankie, dat ek hierdie wereld en die systeme van hierdie wereld oorwin, want ek het die Gees van God in my, die groter een lewe in my, en hierdie tydelike lewe wat ons in lewe, is net tydelik, maar dankie dat U ons vat van krag tot krag, dat ons konstant die krag van God kan openbaar hier op aarde. Hey! Oor hierdie volgende gedeelte wat ek vir jou wil lees, daar is altyd 'n geesbesluit wat mens kan maak, en daai geesbesluit, daar gaan definitiewe resultate wees as gevolg van die besluite wat mens neem, nagevolge. So daar is altyd nagevolge op die geesbesluite en die vleesbesluite. Maar hoor net hierdie storie, dit het my so geseën die afgelope ruk toe ek besig was om dit te lees. En hy sê hierso in Rit 1 vers 1, hy sê en die dae toe die rigters geregeer het, was daar 'n hongersnood in die land. Daarom het 'n man uit Bethlehem Juda weggetrek om as vreemdeling te vertoef in die veld van Moab, hy en sy vrou en sy twee seuns. En die naam van die man was Elimelech. Die naam van sy vrou was Naomi. En die naam van sy twee seuns, Maglon en Gilion. Efratiete uit Bethlehem Juda. En hulle het uitgekom in die veld van Moab en daar gebly. En Elimelech, die man van Naomi, het gesterwe. Maar sy met haar twee seuns het oorgebly. En hulle het vir hulle Moabitiese vroue geneem. Die naam van die een was Orpa en die naam van die ander Rut. En hulle het daar omtrent 10 jaar gebly. En toe Maglon en Gilion al twee gesterwe het, het die vroue sonder haar twee seuns en haar man oorgebly. Het sy haar gereed gemaak met haar skoondogters en teruggegaan na die veld van Moab, want sy het in die veld van Moab gehoor dat die Here op sy volk ag gegee het deur aan hulle brood te gee. So het sy dan haar woonplek verlaat en haar twee skoondogters saam met haar. So ewe skielik, ek lees dit net vir jou net te verstaan te hê van die agtergrond van dit. Hierso is twee susters, Orpa en Rut. En hierso is 'n ma Naomi, sy het 'n man gehad wat afgesterwe het en toe sy twee seuns, die twee seuns is toe ook dood. So nou het sy die twee skoondogters. Nou gaan sy terug na die land toe waarheen sy oorspronklik vandaan gekom het. So nou ewe skielik is Orpa en Rut, hulle agtervolg nog van Naomi en Naomi sê, "Weet jy wat skoondogters, ek kan julle nie help nie. Ek het nie meer genoeg in my om nog twee seuns te baar nie. Teen die tyd wanneer hulle groot is, gaan ek hulle nie vir hulle kan groot maak tot daai tyd nie, want hulle gaan al te oud wees vir hulle." Maar weet jy wat, hulle ween en sê, "Ons wil nie." En weet jy wat, dit klink soos 'n goeie plan van Naomi om te sê, "Weet jy wat, julle twee dogters, julle twee sissies, gaan terug na die plek toe waarvanaf julle vandaan kom." Maar hoor net hierso toe verhef hulle hul stem en ween weer en Orpa het haar skoonmoeder gesoen. Maar Rut het haar aangehang. Daarop sê sy, "Kyk, jou skoonsister het omgedraai na haar volk en na haar gode toe. Draai om agter jou skoonsister." So Orpa soen toe van Naomi en sê, "Weet jy wat, tot ziens. Dit klink soos 'n goeie plan. Ek gaan teruggaan na die gode waarvandaan ek gekom het, na die land waarvandaan ek gekom het." Maar weet jy wat, maar Rut sê, hoor net wat sê Rut, maar Rut sê, "Moenie by my aandring dat ek u moet verlaat om agter u om te draai nie, want waar u gaan sal ek gaan en waar u vertoef sal ek vertoef. U volk is my volk en u God is my God. Waar u sterwe sal ek sterwe en daar begrawe word. Mag die Here so aan my doen en so daaraan toe doen. Net die dood sal skeiding maak tussen my en u." Toe sy sien dat sy vast besluit het om met haar saam te gaan, het sy opgehou met haar te spreek. Die Bybel sê in Spreuke 14 vers 12, sê dit, daar is baie paaie wat reg lyk vir 'n man, maar die einde daarvan is die dood. Jy weet, daar is baie keer iets wat goed lyk vir iemand om in 'n rigting in te gaan. Maar die einde daarvan is die dood. Want wat gebeur toe met Orpa? Wat toe met Orpa gebeur is, sy gaan terug na haar stad toe waarvandaan sy gekom het. Toe sy terug gaan soen toe, toe verkrag 100 soldate haar. 100 soldate verkrag toe vir Orpa. So toe bevind sy haarself glad nie op 'n goeie plek nie. En wie toe uit haar het ontstaan het, is reëse. Die Bybel sê 4 reëse het uit haar nageslag uit ontstaan. 2 Samuel 21:15. So daai eerste reus se naam wat was Jespi Benop. Die tweede reus was Saf. Jy sal dit lees in vers 18. Dan die derde reus was Goliat. Nou kan jy dink dat Dawid het Goliat verslaan. So ewe skielik hier uit Orpa uit ontstaan daar 4 reëse. En die derde reus was toe Goliat, Goliath of Gath, het toe ook uit Orpa ontstaan.
So kom ek sê vir jou, daai besluite wat jy kan neem wat daar kan goed lyk, is dalk vleesbesluite. Vleesbesluite wat reëse. Ewe skielik is daar reusagtige situasies in jou lewe. Hoekom? Want dit is vleesbesluit wat jy geneem het, wat jou gevat het in die verkeerde rigting in, 'n rigting wat die Here nooit in stoor gehad het vir jou nie. Maar hoor net wat gebeur toe met Rut. Uit Rut uit het Naomi toe gesê, weet jy wat Rut, ek wil graag hê jy moet vir Boas trou. Toe trou sy vir Boas. Uit Boas was daar toe Oeld wat uitgekom het. Uit Oeld was daar Jesse. En uit Jesse uit was daar David. So kan jy dink, uit die nageslag van Rut, omdat sy besluit het, sy gaan God vrees, sy gaan nie net op die gedagte gaan van iemand wat iets vir haar gesê het nie, 'n familielid wat vir haar 'n goeie gedagte gegee het nie, nee, sy het geweet, sy was klaar uitverkoop aan die woord van God, sy was klaar uitverkoop aan die God wie Naomi gedien het, want sy het geweet, dat wie Naomi dien, wil ek dien, daar waar jy gaan, Naomi, wil ek gaan, want ek het iets anders te gesien by jou, ek het 'n God vreesende vrou gesien, toe ek jou sien, ek het een gesien wat uitverkies is, waar God se hand op rus, dis wie Rut gesien het. Rut het van Naomi gesien. En toe weet sy, weet jy wat, ek wil saam met die vrou gaan. Gee nie om wat se plan enige iemand vir my gee nie. Dis die rigting waarna ek gaan. So nou moet jy weet, Jesus het toe uitstaan uit die stam van Dawid uit. So daai besluite wat jy neem vandag, is dit geesbesluite? Is dit ewigheidsgedrewe? Of gaan dit net nog 'n reus vir jou groot maak? En kan jy dink dat Dawid moes toe Goliat verslaan? Dat daar iets wat uit die gees uitgebore was, moes toe die vleesreus oorwin. Dit moes daai vleesreus plat trek en sê, nou huis, ons gaan nie daai rigting nie, ons gaan nie daai rigting van die vlees nie, ek gaan elke vleesreus wat ooit opgestaan is, plat trek. Hoekom? Want die hand van God was op Dawid se nageslag, die hand van God was op daai afstammeling van Naomi, die hand van God was op Rut se afstammeling, die vroue wat God gekies het, die wat die Here nagesoek het, wat gesê het, Here, ons soek U, meer as enigiets anderste. Dis wat God na kyk vandag. So nou moet jy agterkom in jou lewe. Is jou lewe besig om God te verteenwoordig? Is die keuses wat jy maak, is dit ewigheidsgedrewe? Of gaan dit jou constant laat wegdryf? Dat jy nie meer kan sien nie. Dan ewe skielik begin jy vleesbesluite neem. En daai vleesbesluite veroorsaak vir jou reëse. En daai reëse wil jou constant te neerdruk en jou uithaal uit die lewe uit. Kom ek sê vir jou, ek bid vir jou, dat jy konstante bewustheid sal hê van die Heilige Gees, dat jy nie vleesbesluite sal maak nie, dat in hierdie volgende jaar wat voorlê, dat jy jou hart sal ondersoek, hierdie laaste maand, en hierdie laaste paar dae wat oor is nog van hierdie jaar, dat jy jou hart sal ondersoek en sê, Here, ek waaragtig ondersoek myself, om agter te kom, waak is, werk my geloof vir my, is daar vleesbesluite wat ek geneem het, wat my konstant wil uithaal uit hierdie wêreld uit, of kan ek nuwe geesbesluite maak, wat vir ewigheid gerig is op U? Hebreërs 11 vers 13, hoor hom net, hy sê in die geloof het hulle almal gesterwe, sonder om die belofte te verkry, maar hulle het dit uit die verte gesien en geglo en begroet en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Want die wat sulke dinge sê, verklaar dat hulle 'n vaderland soek en as hulle bly dink het aan die vaderland waaruit hulle weggetrek het, sou hulle 'n geleentheid gehad het om terug te keer. Maar nou verlang hulle na 'n beter een. Dit is 'n hemelse. Daarom skaam God hom nie vir hulle om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad berei. Hey! Hy sê toe Abraham besig was om deur hierdie aarde te gaan, toe sê, weet jy wat, ons is vreemdeling op hierdie aarde. Ons is net besig om deur hierdie aarde te gaan, want ons soek 'n plek wat God voorberei het, 'n plek wat mense hande nie aangeraak het nie, waar daar geen ongeregtigheid in is nie, 'n plek wat die Here vir ons voorberei. Daarom verklaar ons dat ons vreemdelinge hier op aarde is. Hier is nie ons eindbestemming nie. Ons neem nie besluite om net hier agter te bly nie. Nee, ons het klaar besluit dat ons die evangelie van Jesus glo. Ons het klaar besluit, weet jy wat, hulle sê hulle het van ver af gesien en al klaar verklaar ons is vreemdelinge wat net hier deurgegaan het. Ons het nie hier agter gebly en besluit hierdie aarde is al wat vir ons is nie. Hierdie aarde is al wat iets vir ons kon bied nie. Nee, hierdie aarde was hier, but we were in this world, but we were not of this world. We were in this world, but we didn't belong here. We were in this world, but this was not our final destination. Jy weet, daar wil jy in jou huis, wil ek sommer net vir jou bid vandag. Here, ek bid vir elkeen wat vir my kyk. Dankie, Here, dat daar verklaring uit hulle menswees uit sal kom. Dat hulle vreemdelinge is wat net deur hierdie aarde gaan. Here, hierdie is nie ons uitbestemming nie.
hier, this is not our final destination, maar Here, hier is die plek waar ons voeten nou bevind, die aarde. Maar dankie dat ons ook kan oprig in die ewigheid van God sien, dat ons harte kan oprig in die woord van God kan glo, dat daar waar U ons heen stuur, dat ons sal kan gaan, dat wanneer U vir ons een woord gee in ons harte, dat ons mond sal kan oopmaak en het sal kan uitspreek, dat ons constant sal kan bid in ons huise, dat ons constant ons hande sal lig en net vir U sê, is great, U is groot, U is goed, as niemand soos U nie. Here, dankie, dat elke vlees rees wat opgestaan het in mensense levens as gevolg van verkeerde besluite. Here, ons ontwortel dit vanavond in Jesus naam, ons ontwortel dit, we pull it out by its roots, dankie Here, dat het niks meer sal voortbring nie, maar dankie dat die besluite wat ons neem van vandag af, geesgedrewe besluite is. Here, ek eer U dat elkeen U stem hoor, soos wat hulle is in hulle huise, daar waar hulle is, waar hulle luister, Here, dat hulle U stem so duidelik sal hoor. Dankie dat hulle verlang in hulle hart sal wees vir meer van U, meer van U en minder van hulself. Dankie Here, dankie Here, dankie Here, ons eer U, ons loof U, ons prys U. Dankie Here dat U vir ons 'n plek voorberei het, wat nie gemaak is deur mense hande nie, waar daar geen ongeregtigheid in is nie. Dankie Koning Jesus. Here, ons rig ons gedagtes op U. Ons rig ons harte op U. Ons rig alles van ons op U, want U is die koning van die heelal. Here, U is die liefling van ons harte vanaand. Here, U is die skoonste van 10,000. Here, U is die blink môre ster. Dankie Here, dankie Here. Here, ek seën elkeen in hulle huise. Ek seën hulle, Here, ek seën hulle koskaste. Ek seën alles van hulle. Here, dankie dat ons die saad van Abraham is. Dankie dat ons vermeerder. Dankie dat ons gaan van genade op genade. Here, dat U ons bou. Dat ons gaan van krag tot krag. Ons gaan nie agteruit nie. Alles van ons wat agteruit gaan, beveel ons en spreek ons aan. Dankie dat het een omdraaipunt vat van vanavond af in Jesus naam, van vandag af, Here, dat het een omdraaipunt vat. Here, dat ons nie sal terugkyk nie, dat ons nie vermoeid en belas word nie, dat ons nie rondgesweef sal word op die omstandighede van die lewe nie. Here, dat ons nie sal wegdryf nie, maar dat ons so gevestig sal wees in U, dat ons harte constant ondersoek en leeg. Dankie Koning Jesus, dankie Koning Jesus, dankie Koning Jesus, ons eer U met alles in ons. Dankie vir die asem wat in ons longe is. Dankie Here dat nog 'n uur is waar ons die evangelie van God kan bedien. Dankie dat ons mense kan bereik waar hulle is, dat ons hulle kan bereik met die woord van God, met die krag van God, wat die vermoë het om ons op te bou. In Jesus naam, amen. Hoorie so, ek seën julle met 'n lang lewe, ek seën julle met 'n gesonde lewe, ek seën julle dat waar ook al julle heen gaan in hierdie kerstyd, dat julle beskermd sal wees, daar waar julle gaan, dat julle sal skyn soos 'n brandende lig, en as jy by jou huis is, dat daar opgewondenheid in jou hart sal wees oor Jesus, en dat daar opgewondenheid in jou hart sal wees, want wat ook al onmoontlik is by mense, is moontlik by God. We serve a living God, and He loves us, He cares for us. Hoorie so, ons is lief vir julle. En dankie dat julle die woord van God hoor. En dankie dat julle transformeer. En dankie vir al die getuienisse wat julle so constant vir ons stuur. Van waar julle die woord van God hoor. En waar dit so oorvloedig in julle harte lewe. En van waar julle finansies verander. En waar genesings plaasgevind het. Ons geniet het om julle getuienisse te hoor. Vat 'n great dag. Amen.